Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Vandag is het tyd om bietjie te experimenteer met 'n ander vorm van proteïen en ek dink hy's ook 'n vorm van graan, né? Ja, die familie, die boon. So ons gaan 'n vegetariese samosa maak, maar ek moet vir jou sê in terme van die geure ten minste al staan dit glad nie terug vir 'n samosa met vleis in nie. Chef Susan? Nee, glad nie. En boon het baie voordele vir 'n mens, né? Baie voordele. Folic acid, ek dink hy het 6 van die 8 essentiële amino acids wat jy nodig het. So sure. Ja, 'n bone dag is 'n baie goeie ding. 'n bone dag laat die dokter wag. Jy kan hierdie vir my so 'n bietjie fyn maak. Hierdie is sommer 'n botterbone so 'n halwe koppie. Wat ek gedreineer het en dan kan jy vir my so 'n bietjie fyn maak. Ek gaan ons vulsel vir ons maak. Ek gebruik Bewell se chili olie. Jy kan natuurlik gewone olie ook gebruik as jy wil. Ek hou hiervan want dit lekker geur. En dan braai jy so 'n halwe ui. Ek het nou dit gaan baie, ek gaan baie hier aan by my want ek het baie stowwe. ek gebruik Bewell se Frywell olie. As jy diepvet braai, moet jy olie gebruik wat die hitte kan hanteer. So olyfolie is 'n olie wat nie eintlik van baie hitte hou nie. Ja, so jy sal nie in olyfolie eintlik 'n diepvet braai nie. Ja, so ja. Kies 'n olie wat jy weet jy kan deep fry. Hierdie ene hulle sê spesifiek hierso high heat frying. So ek weet dat hierdie olie die hitte kan hanteer. Goed, ek wil hom net so 'n bietjie optop en dan maak ons hom warm. Goed. OK, braai jou ui. Hierdie is 'n groot ui, so jy kan so 'n halwe ui gebruik as jy lus voel. Dan het ek 1 wortel gerasper. Alraai, ek gaan dit ook al ingooi en dan is hierso so 1,25 ml van komyn, curry, gemmer en koriander gemeng. So ek gaan dit ook bygooi. Lekker speserye. Hierdie rooietjie noem 'n mens sriracha sous. So dis lekker van 'n chili sous. Hy het 'n byt in die naam ook. Hy het 'n byt en dan gekapte tamatie en dan ons bone, daai is perfek. OK. So ek gaan nou hierdie ouetjies moet nou gaga bietjie hier aan die gang kom. O, en natuurlik knoffel wat hier in my hoekie lê. Dankie so aan. Ek sorry. Hier's 'n knoffel hoekie. Hier's 'n knoffel hoekie. Ek dink ek het 'n boon gemors, toe sien nee, ek dit is. Nee. Chef Susan se platgedrukte knoffeltjie. Okay. En vars koriander. Vars koriander. Onthou koriander is 'n fragile herb. Ek jammer vir my Engels. 'n Brooskrui. Ja. Dit beteken jy moet hom nie lank gaar maak nie. Jy moet hom eintlik aan die einde van die gaarmaakproses moet jy hom insit. Ja. Alraai, hierdie lyk vir my mooi. Wortels. Jy weet, jy kan eintlik enige ding in 'n vulsel gooi. Jy moet seker maak dat daar 'n starchy binding ding is. So in ons geval is dit nou die bone. Maar jy kan aartappel of mash of enige so iets. So die styselagtige bestanddeel laat hom bind. Ja. Soos die bone. So. Jy kan natuurlik meer bone ingooi as jy wil. Ek is mal oor bone. Ek gebruik dit eintlik nogal baie. Ek het net gou hierdie en hy kan dus bone kan basies jou proteïen vervang? Ja, definitief. O. Definitief en dan kan jy 'n klein bietjie kaas of sweet bygooi en dan het jy volle proteïen. So onthou verskillende amino sure gee vir jou 'n volle proteïen. En ek dink dit is ook baie goed vir jou spysvertering. Ja. Bone, en die tipe goed soos lensies en ja, definitief. Wat is 'n chickpea in Afrikaans? 'n Kikkererwtjie. 'n Kikkererwtjie. Ja, ons kry eintlik te min van die tipe goed in ons ete in, hè. Ek weet nie hoekom nie, dit is nie deel van ons kultuur om weet sulke goed te eet nie. Kom ek wys julle gou. As jy nie vleis eet nie, is jy nie 'n man in Suid-Afrika. Ja, ongelukkig. Okay, hoe vou ons 'n samosa? Ek gaan net hierdie ouetjie 'n lekker braai hier langs my. Dis 'n moesa goeie vraag. Dis 'n moesa goeie vraag. Okay, hierdie deeg noem 'n mens purr, soos jou kat wat purr, ja. P-U-R-R. Ja. En dan ek gaan nou kyk of ek julle kan wys hoe doen 'n mens dit. Jy moet 'n cone vou. So ek vou eers die cone en dan maak ek die cone groter. Ja. Kom ek doen hom weer. Maak bring daai hoekie om en dan het jy so 'n cone. Sien julle? Ja. En dis nou jou eerste stappie. Daar sy en dan sit ons vulsel in. Daar sy. Ek druk hom so 'n bietjie platter. Ja. Ek vat so 'n bietjie water of jy kan meel en water meng. En dan moet jy hom nou nogal mooi rol en seker maak dat jou hoeke is toe. So ek rol hom gelyk met daai hoek.
dan weer gelijk met die hoek. En dan is jou samosa klaar. Ek druk sommer hierdie stuk deeg hier binnen in. Ja. So so. En my olie is reg. En die water dien is 'n type van 'n gom. Is jou gom, ja. Of jy kan eierwitte ook gebruik. Daar is hy. En hoe lang like braai jy omtrent? Totdat het golden brown and crispy is. Yes, thank you. Wat is die vrou se naam nou weer? Julia Childs. Thank you, Julia Childs. Yes. Dat is altijd een dikke Julia en Chef Suzanne. Altijd hoor, het is my inner. hierdie olie is eigenlijk verskrikkelijk lekker. Toen ek hierdie oukies nou met hulle gediepvet braai het, hy word nie, dit voel nie olierig nie. Jy weet, hy het nogal goed gedraineer. Ek wil nou net graag een van hierdie klaargemaakte minder warm samosas vat en hom net oopbreek. Ja. So dat die kykers kan sien hoe ongelooflik lekker lyk dit. Nou praai jy mos. Ja, nee. Definitief. Ongelooflik en uit al jou moontlike nutriënte in wat jy wil hê. Lekker boon resepte gaan loer op steinskalenderieskool.co.za vir die resept en ook hou sosiale media dop grootfm.co.za vir die fotos na die tyd. Dankie Chef Suzanne. Plezier julle. Tata. Bye.